Welkom by Storietyd saam met my Juffrou Jolie. Vandag reis ons verder deur die Bybel. Maar wag. Julle weet mos al, ons moet eers stop en ons oogies toemaak en saam bid. Kom ons doen dit, maatjies. Papa God, dankie vir nog 'n storietyd. Dankie dat elke maatjie spesiaal is. Dankie dat U ons bewaar. Dankie vir U liefde en U genade in ons lewens. Help ons om ander te vertel van U wonderlike liefde in Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor Josua en die spioene. Na Moses was Josua die leier van die Israeliete. God het die Israeliete gelei na 'n stad toe met die naam Jerigo. Josua stuur toe twee mans wat hulle spioene genoem het, om te gaan kyk hoe lyk Jerigo. Maar maatjies, Jerigo se mure was vreeslik hoog gewees. Die twee spioene het toe in 'n vrou se huis tuis gegaan wat se naam Ragab was. Sy het hulle weggesteek, want die koning wou graag gehad het sy soldate moes hulle doodmaak. Toe die soldate by Ragab se huis aankom, het sy die twee spioene weggesteek in haar huis se dak. Toe sê sy vir die soldate: "Nee, hulle is klaar weg. Ek dink as julle gou maak in daai rigting, sal jy hulle dalk gevang kry." En die soldate is toe haastig weg in die rigting wat Ragab gewys het. Die twee mans was baie dankbaar teenoor haar en gesê as hulle terugkom na die land toe, sal hulle haar en haar familie spaar. Die les van die storie is dat Papa God ons altyd beskerm. Vertel asseblief vir ander maatjies ook van Storietyd. Hulle is baie welkom om elke week ook in te skakel en saam te kyk. En Juffrou Jolie en haar poppekas wil ook graag by julle skool of julle kerk kom kuier. So herinner mense daaraan. Baie Jesus liefde, maatjies. Tot volgende week waar ons verder deur die Bybel reis.